Hallo, hallo, hallo. Dis goed om jou te sien. Hallo, hallo, hallo. Dis goed om God te dien. Hallo, hallo, hallo. Dis goed om jou te sien. Hallo, hallo, hallo. Dis goed om God te dien. Hallo, hallo, hallo. Het jy geweet, God is lief vir mamas en papas? Ja, kyk net al hierdie baie mamas en papas. Kyk hier so bo, daar het hulle vir Boetie en daar het hulle vir Boetie ook en vir Sissie. Ja, en God is selfs lief vir goggers. Ooh, selfs die goggers en die glibberige diertjies. En die glibberige diertjies. Oh. En God is lief vir babas wat sing. Kan jy vir ons 'n liedjie sing? Jo, ons het al die maatjies daar by die huis wat saam met ons kan sing. Kom ons sing 'n bietjie. Daar's visies in die water. Kyk hoe swem al rond. Daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond. Liewie, jy sing so mooi. Maatjies, ek seker julle het ook so mooi gesing. En is God lief vir my en jou? En ja, en al ons maatjies ook. En vir al ons maatjies. God is lief vir mamas en papas en oumas en oupas en al ons maatjies en diertjies en alles wat hy gemaak het. Jy! Kom ons sê vir hom dankie. Geniet hom dankie sê. Ja, ek wil baie graag. Oogies toe, handjies saam. Dankie God dat u vir ons so baie lief is. Dankie Here dat u ons gemaak het. Amen. Amen. Bye, Tata, yala.